My liewe broer en suster, landsgenoot, ek gaan nie baie tyd mors vanoggend nie. Hierdie is maar eintlik 'n opvolg leerstelling van Satan se tyd wat op die 13de van die 7de 2022 uitgestuur is. Op dieselfde dag wat daai leerstelling uitgestuur is daai oggend, het God vir my die volgende boodskap gedeel wat ek vandag op die 18de 07/2022 moet uitstuur en met julle deel. Dit is baie belangrik dat julle sal besef dat God niemand voortrek. Die Here het dit baie sterk op my hart gedruk. Die boodskap van vanoggend is verskriklik kragtig. Dis hard op die manna wat ek het baie dinge geopenbaar in my eie lewe wat ek gesien het en hoe 'n mens kyk na die goddeloses wat vooruitgaan. Ek het ook geopenbaar wat die Here op die einde van die dag wat sy doen en sy plan is en die woord wat hy deur my gespreek het. Maar ek het nooit in die vorige leerstelling vir julle geopenbaar hoekom God dit doen nie. Hoekom doen God? Hoekom gaan God straf en vergeld en optree? Hoekom het die tyd van afrekening aangebreek? Dit is hoekom hierdie leerstelling gemaak is. Dit is hoekom die Here dit op my hart gelê het. En ek wil vandag vir julle sê, dit is baie belangrik dat julle sal besef dat die Here niks en niemand voortrek nie. Maak nie saak wie en wat jy is nie. God gaan nie optree omdat jy wit is nie. Alright, God gaan nie optree omdat jy wit is nie. God gaan nie optree omdat jy Afrikaans praat nie. God gaan nie optree net omdat jy 'n Christen is nie of dat jy baie godsdienstig is nie. Dis nie die rede hoekom God gaan optree nie. God gaan optree oor sy heilige naam wat deur goddeloses en deur halfhartige Christene oneer aangedoen word. Die mensdom lewe of God nie bestaan nie. God het nie witbroodjies nie. God is nie aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy's 'n Christen, beteken glad nie dat God jou kant sal kies nie. Baie, baie belangrik. God kyk wat binne jou hart aangaan. God kyk hoe jy lewe, of jy vir hom en vir sy woord, die Bybel, respek het. 'n Boom word aan sy vrugte uitgeken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte. Dis wat die Here ons leer. Hoor vandag die woord van die Here. Luister baie mooi wat die Here vandag vir jou gaan sê. Dis baie, baie belangrik. Luister saam, lees saam met my, maak toe jou oë, luister wat die Here op my hart druk, wat ek nou ook gaan lees en vir jou wys in die video. Lees saam met my. Hierdie is wat die Here vandag vir julle wil gee. Dis die boodskap, dis hoekom ek hierdie leerstelling maak. Luister mooi wat die Here vandag vir julle gee. My broer en suster, ek gaan hierdie volgende skrif wat die Here vir my gegee het, lekker rustig saam met julle deurlees. Luister mooi wat die Here vandag vir julle gee. Dit is nie ter wille van julle dat ek optree nie. Dit is nie ter wille van julle dat ek optree nie. Esegiel 36 vers 16 tot 38. Die woord van die Here het tot my gekom. Mens, toe Israel nog in hulle land gewoon het, het hulle die land verontreinig met hulle optrede en hulle gedrag. Hulle optreer was in my oë net so onrein as 'n vrou wat menstrueer. Ek het my toren oor hulle laat losbreek oor die bloed wat hulle vergiet het, die bloed, en oor die afgode waarmee hulle die land verontreinig het. Ek het hulle verstrooi onder die ander nasies en hulle na ander lande toe uitmekaar gejaag. Ek het hulle gestraf oor hulle optrede en hulle gedrag, en toe hulle daar by die ander nasies kom, het hulle my heilige naam oneer aangedoen, toe die mense van hulle sê, maar dit is mos die volk van die Here hierdie, hulle kom uit sy land. Ek is begaan oor my heilige naam, wat oneer aangedoen word deur Israel onder die nasies waar hulle gekom het. Daarom sê vir Israel, so sê die Here my God, dit is nie ter wille van julle dat ek optree nie, Israel, maar ter wille van my heilige naam, wat deur julle oneer aangedoen is onder die nasies waar julle gekom het. Ek sal die heiligheid van my groot naam laat blyk wat onder die nasies in oneer gekom het. Julle het my naam oneer aangedoen onder die nasies. Wanneer ek my heiligheid laat blyk en wat ek met julle doen voor die oë van die nasies, sal hulle besef dat ek die Here is, sê die Here my God. Ek sal julle tussen die nasies uit wegvat, julle uit al die lande bymekaar maak en julle na julle land toe bring. Ek sal reiniging water oor julle uitgooi sodat julle rein kan word. Ek sal julle reinig van al julle onreinheid en van al julle afgodery. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle hart van vleis gee.
Ek sal my gees in julle gee en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte lees, leef en my bepalings gehoorsaam nakom. Julle sal in die land woon wat ek aan julle voorvaders gegee het. Julle sal my volk wees en ek sal julle God wees. Ek sal julle bevry van alles waarmee julle julle verontreinig het. Ek sal die graan aanspreek en sorg dat dit baie is. Ek sal nie weer hongersnood oor julle bring nie. Ek sal sorg dat daar baie vrugte aan die bome is en groot oeste op die lande, sodat julle nie weer die vernedering onder die nasies beleef dat julle hongersnood het nie. Dan sal julle terugdink aan julle bose optrede en julle gedrag wat nie goed was nie, en julle sal 'n afskeu hê van julleself oor julle sonde en julle afskuwelike dade. Julle moet weet, sê die Here my God, dat ek die dinge nie ter wille van julle doen nie. Al wat julle pas Israel is skaamte en skande oor julle optrede. So sê die Here my God, die dag as ek julle van julle sonde reinig, sal ek sorg dat julle stede bewoon word en sal julle pynhope herbou word. Die kaal gestroopte land sal bewerk word in plaas daarvan dat dit kaal lê voor die oë van almal wat daar verbygaan. Hulle sal sê die land was verlate, nou is hy soos die tuin van Eden. Die stede het in pyn gelê. Hulle was verlate en verwoes en nou is hulle vestingstede met inwoners. Die nasies wat nog rondom julle ore sal besef dat ek, die Here, is wat die verwoeste stede herbou het en die kaal gestroopte land weer beplant het. Ek, die Here, sê dit en ek sal dit doen. So sê die Here my God, ek sal ook nog dit vir Israel doen in antwoord op hulle gebede. Ek sal hulle soos klein vee laat vermeerder. Die stede wat nou in pyn lê sal net so vol wees as wat Jerusalem vol klein vee is in die feestye, klein vee vir die offers. Dan sal Israel besef dat ek die Here is. My liewe broer en suster, gaan lees weer daai skrif op jou tyd. Gaan lees dit weer deur Esegiël 36 vers 16 tot 38. Dit is wat die Here vir my gee om vir julle te gee vandag. My liewe broer en suster, landsgenoot, hoe kan ek sê, dit is baie, baie duidelik, dat die Here niks in niemand voortrek nie, want die wat veronderstel is om ligdraer van sy koninkryk te wees, het deel van die probleem geword, nie net in Suid-Afrika nie, maar ook in die wêreld. Verstaan jy, ons het bloed laat vergiet, ons het mense doodgemaak, doodgeskiet in oorlog. Onder die vaandel van Christuskap was mense vermoor en aangerand en besteel gewees, verdruk gewees. Onder die vaandel van Christuskap, ons het bloed vergiet en duisende mense, miljoene mense se bloed roep hard van die grond af na die Here. Nie net in die apartheid jare, die ou bedeling nie, maar ook in die nuwe bedeling. God sien, hoor en weet alles. My liewe broer en suster, en dan die afgode wat hard en duidelik in hierdie stuk wat die Here vir ons gee aan ons geopenbaar. Baie mense sê hulle is Christene, maar hulle is besig met vrymeselary en met broederbonders en satanisme en allerhande valse gelowe en afgodsdienste. En as ons weer kyk, baie onder die swart en bruin mense is hulle besig met oproep van voorvader geeste rituele, ancestor, wat hulle geeste oproep. Gevra vir Saul waar dit het hom gebring toe hy by die heks van Endor vir Samuel gaan oproep. Dit is niks anders dan satanisme nie. En dit is hard en duidelik dat die Here hard en duidelik aan ons openbaar dat hy sien al hierdie dinge raak. Mense wat Here aan die een kant en vir baie van hulle lyk Jesus Christus so. Hulle sê hulle is Christen en al hierdie pragtige mense, hulle sit jou voor in die kerke. Maar weet jy wat, as hulle daar uitstap, is hulle twee verskillende mense. As hulle besig met afgodsdienste en homoseksualiteit en satanisme en oproep van voorvadergeeste rituele, dan verdruk hulle mense, hulle besteel mense, hulle doen skelm besigheid. Hulle hoer rond, hulle pleeg egbreek, verstaan jy, dwelms, vervloeking. So kan ek aangaan, aborsies. Weet julle wat, nee, ons is besig om ons tyd te mors. En dit vir my duidelik deur hierdie skrif, dat die Here vir almal wil hard en duidelik sê vandag, moenie dink wat ek doen in hierdie land is oor julle nie, want julle het my naam oneer gebring. Nie almal, hier is baie Christene wat opreg is, wat rein van hart is, wat warm is. Openbaring 3 vers 15-16, as jy warm is, jy lou is, jy koud, want hier is 'n paar mense wat lekker die wêreld wil geniet en Christuskap, en vir hulle is Jesus Christus dit. Vertaai, daar is geen verhouding, daar is absoluut geen verhouding met Jesus Christus nie, maar die Here kyk na die warm Christene, daar is van hulle hier tussen ons. Maar ek wil vandag vir jou sê,
Dis baie van hulle wat God se name skade aan doen, wat die Here se naam in oneer bring, skade maak hier buite. En dit is hoekom die Here sê, moenie daar blom as die Here hier optree en begin straf vir geld en dinge werk volgens jou uit, daar rondop en sê, weet jy wat, die Here het ons kant kies omdat ons wit is of Afrikaans of dat ons Christus en hulle is godeloos, is ons ryk lekker, hulle stink. Jy weet wat, ons is die beste, hulle is die slegste. Ons is slim, hulle is dom. Jy weet mos hoe gaan mense hier buite aan? Hier sê die Here, dit gaan oor die eer van sy naam. Dis hoekom hy gaan optree. Maar weet jy wat? Goddeloses en halfhartige Christene is besig om die Here se naam in oneer te bring. Wie wat doen Satan? Hy roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek natuurlik doodbloed en vernietiging en hy eis allerhande regte daar bo op. Verstaan jy wat hy maak 'n bespotting van ons God. Al sê die Bybel volgens die titelakte van die boek Genesis dat ons God alles en almal geskaap het, is die duiwel daar en hy het 'n punt om te bewys. Hy het 'n punt om vir die Vader te bewys. Sien jy man, kyk daar, kyk hoe speel hulle kerk, kyk hoe eet hulle koek susters, kyk hoe drink hulle koffie, daar's geen krag. Hulle maak 'n bespotting van jou naam. Kyk hoe lewe, kyk hoe sien ander mense hulle raak. En weet jy wat? Dit is vir die Here, weet ons bid vir die Here, laat die Here, sy naam is op die spel, laat die Here sal kom opeis in hierdie wêreld wat aan hom behoort, laat die Here nie die satisfaksie vir Satan sal gee, om ons in die grond te vertrap en te verwoes, want hier is opregte Christene wat ook na die Here sal oproep, maar ons weet, as jy die Bybel reg verstaan, ons is in elk geval net vreemdeling in hierdie wêreld, alles wat jy voor u sien is nie tydelik, dis nie vir ewig nie, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins, om Angus Baggins sê altyd, ons is maar net, hoe kan ek sê, kuiergaste hier in die wêreld, verstaan jy, ons plek is daar bo, ons oë moet gefokus wees op Jesus Christus, op sy koninkryk, moet nie vir jou skat op aarde by mekaar, maar waar mot en roeste laat vergaan, en waar diewe kom en dit kom steel, nie, maak vir jou skatkis daar bo in die hemel by mekaar, en dit is hoekom ek sê altyd vir mense, sien jy vandag, hier sit Koert Jordaan, ek het absoluut niks om te bied vir niks en niemand hier buite nie, maar die grootste geskenk, as 'n pa, as 'n man, as 'n broer in die Here Jesus Christus, het ek vir my vrou, vir my kinder, vir my familie gegee, vir mense gegee wat gesoek het daarna, en dit is die Heilige Gees, die woord van waarheid, ek het miskien niks op hierdie aarde, en niks in hierdie wêreld, en Satan het met alles gekom om my te breek en te stop, en ek kan vandag vir julle sê, sien julle daar bo in die hemel, ek het 'n massiewe groot skatkis opgebou in die laaste 8.5 jaar, en vir my was dit 'n eer en 'n voorreg. Ja, die Here het hierdie boodskap vandag na julle toe gebring, net om vir julle te kan wys. Hy het nie wit broodjies, hy's nie aannemer van 'n persoon nie. En net omdat jy sê jy's 'n Christen, beteken glad nie hy gaan jou kan kies. Jy moet walk the talk, jy moet die Bybel kan uitleef, jy moet kan mense kan wys hoe lyk 'n Christen. Baie baie belangrik. Onthou net, God kan jou nie beskerm as jy buite die gesag en autoriteit van die Here optree of buite die riglyne en bepaling van sy woord lewe, wanneer jy self onder die beskermingsvlerk van God uitbeweeg. As jy daar onder uitbeweeg en jy volg jou eie kop en jy luister na mense en jy luister na Satan en hierdie wêreld het veel belangriker as Jesus Christus geword, moet jy nie vra as jou vinger verbrand word of wanneer die pot warm word. As jy hier sit en jy is die mekaar, jy verstaan nie hoe lyk die dag van môre, jy weet nie wat om te verwag nie, wil ek vandag vir jou sê, gaan kry jou lewe reg, soek die Here op, soek hom op, hy kyk wat in jou hart aangaan, my liewe broer en suster, ek sê op 36 het ek die Here eers ontmoet, hoekom? Omdat my hart vir my gesê het, ek moet die Here opsoek, ek is op pad om dit te verloor, en ek het hom gesoek, en my hart het die Here gevind, en God het my hand van uitreiking gesien, en hy het geweet die tyd is reg, en dis hoekom ek hierdie boodskap vandag vir jou kan bring, nie omdat ek dink ek is beter of geestelik of moedig, en ek wil my geestelike gawes gebruik om jou vandag met stokke te slaan en met klippe te gooi nie, ek weet waar ek was en waar ek vandag is, vir my tot op 36 was Jesus Christus so, was soos 'n godsdienstige ritueel, ek is deur alles, ek is klein gedoop, ek is deur die kerk, ek is aangeneem en voorgestel, ek het op kamp gegaan, SKA, JKA en so te kan, en lekker kerk gespeel in my lewe, maar vir my was Jesus Christus so, tot op 36 wat ek die Here ontmoet, en wat ek sy stem kon hoor met hom praat, geestelike gawes van God ontvang het, en in my geval opgeroep was, met 'n swaar kruis wat ek moet dra om 'n verskil te maak, nie net in my lewe, my gesin en my kinders se lewe, maar ook in jou lewe wat vandag na my luister. Soek die Here op. Jy wil die Here nie so dien nie. Jy wil die Here dien. Jy wil weet hy's in en om jou, hy's in jou hart, hy's om jou hart. Dit is baie belangrik dat jy sal verstaan dat alles gaan oor die eer
van ons God, oor sy heilige naam, hy kies niemand se kante hier buiten nie, want almal het afvallig geraak, almal het sy naam in oneer gebring, ons speel kerk hier buiten, en ons lewe halfhartige christenskap, verstaan jy, ons is soos die fariseers en die sadiseers, terwyl ons daar in die kerke sit en op die hoeke, dat almal kan sien hoe godsdienstig ons is, hier binnenkant word dinge nie reg gedoen nie, sondebelydenis en bevryding vind nie in ons kerke plaas, maar waar is die weet mense nie hier wat sonde is nie, wat het word nie vir ons mense in die kerk geleer nie. Na 8.5 jaar het jy al hierdie ondervinding opgetel, jy sal skrik as Christen hier by my opeindig, hoe min weet wat is sonde, wat is die sonde nie. En soos ek sê, sondebelydenis en bevryding, vit in ons kerke plaas nie, met sondebelydenis werk jy met die sonde self in vlees, met bevryding werk jy in die siel en gees, dit is waar bevryding, dit is waar, hoe kan ek sê, bevryding plaasvind, wat demone uitgedry word, verstaan jy, want daar is sekere regte wat Satan oor jou het, sonde wat tot die dood lei, sonde wat nie tot die dood toe lei nie, maar hierdie goed word nie vir ons mense gelei nie, en geleer nie, en dis hoekom ons, liefde vir genot in plaas van liefde vir God, dat ons dit is soos 'n dooie godsdienst, vir baie van ons, die meeste van ons christene, lyk die lewe so, dit is dit, wanneer laas was jy in 'n geestelike christelike kerk, wat jy met God 'n verhouding het, vra eerder, wanneer laas was jy in 'n kerk, vandag jy, ek is 'n geestelike leier, ek is opgeroep vir 'n bediening, in baie kerk as ek daar instap, kry ek geen geestelike koers nie, dis hoekom ek nabij aan die Here lewe, en doen wat hy vir my leer, en al die geestelike woord vir julle bring, maar wie van julle wat vandag na my luister het, absoluut geen verhouding met God nie, wanneer laas was jy in 'n kerk, wanneer laas was jou kinders in 'n kerk, wanneer laas het kon mense om jou sien, maar weet jy wat, jy het 'n begeerte om God te ken, jy probeer daarom kerk toe gaan, jy probeer 'n verskil maak hier buite, jy probeer jou kinders leer van die Here, jy probeer jou kinders leer van die huis van die Here, wanneer laas het jy Bybelstudie, wanneer laas het jy gebid, is belangrik my liewe broers en susters, maar ja, ek wil nie hierdie leerstelling verder langer maak nie, mag ons Here se seën oor hierdie saad wees, en daar waar die Here optree, onthou net, dat dit gaan oor die eer van sy naam, dis nie jy wat so goed is, en hulle is sleg nie, of jy so godsdienstig, en hulle is sondaars nie, God is in beheer, die oordeelstraf en vergelding kom hom toe, en hy is God, en hy is Heer, en alles sal volgens sy perfekte wil in tyd geskied, ek eer die Here daarvoor, ons prys die Here, dankie, mag almal se dag geseend wees, en dankie vir die voorreg om hierdie woord ook te kan breek, aan die Here kom al die lof en eer toe, ek bid het in Jesus Christus se kosbare naam, dankie vir die luister, en mag almal se dag geseend wees, in Jesus Christus se kosbare naam, amen.